eenhou die visie gehad om te sê toe was daar 'n NAMPO botawil. En eenhou die visie gehad om te sê ons moet in die Kaap 'n soort gelyke dag begin. Ons het nie meer 'n skoukamer by ons landboubesighede waar ons die nuwe tegnologie kan sien nie. Ek is Henk Aggenbach, ek is die voorsitter van NAMPO Kaap bestuurskomitee. Ons is in bestuursgroep wat saam met Graan Suid-Afrika NAMPO Kaap aanbied op Bredasdorp. Tobias Doyer, I'm the chief executive of Grain South Africa. So farmers, especially coastal farmers, compete in a highly internationalized world. They compete directly with Brazilian farmers and Argentinian farmers, and therefore they have to produce better quality at a better price than anybody else in the world to survive. And this is the premier event where they get together, compare different technology, talk to each other, talk to the best of the best suppliers, and decide, you know, what are they going to invest, which resources, tractors, seed, whatever they're going to use to be on the competitive edge for the next season. Ons sou nie die werkers wat ons hier gebruik, ons gebruik oor die 120 werkers wat nie normaalweg werk het nie. Om deel van hierdie span te wees, is daar 'n kenmerk wat jy moet hê. When the going gets tough, the toughs get going. Jy moet 'n plan kan maak en op jou voete kan dink. It's a big community event. It's a privilege to actually call something like this a business. It's an expo. It's an experience. Wat vir my die trotsste maak om die voorsitter van die ding te wees, is wanneer ek hier uitstap en ek kom by 'n uitstaller en ek vra vir hom hoe het dit gegaan en hy sê vir my, "Hel, ek het besigheid gedoen." Dan voel ek dis wat ek wou gehad het.